Francois van Louw is 'n entrepreneur en die besturende direkteur van Just Brands Africa. Hy gesels vanaand onder meer oor die nuwe online leerplatform vir hoërskoolleerders, naamlik Topic. Baie welkom, Francois. Dankie, Hendrik. Kom ons begin by die storie wat ek hoor van 'n ou wat op 'n tyd politiek geswat het. En toe besluit het hy gaan te aanhou. Ek dink ek het baie vinnig besef dat is nie verby nie, Hendrik. Maar terselfde tyd terwyl ek geswat het eerste jaar op universiteit en ek dink dit is hoekom Topic so belangrik is ook, want as eerste jaar het ek nie regtig geweet wat ek wil gaan doen nie. En jy vat maar nou sommer die kursus wat jy nou die eerste een jou hande kan opkry en jy word jy suksesvol in die aansoek. Toe gaan doen ek dit, maar ek het die eerste jaar wat ek op kampus was al 'n tydskrif begin daar. So ek het geweet dat media baie meer in my lewe sal 'n rol speel. Wat 'n kampus en wat 'n tydskrif? Dit was by Stellenbosch Universiteit en ek en 'n paar vriende van ons het 'n tydskrif begin, 'n CL magazine. Dit was basies 'n nommerplaat van Stellenbosch daai tyd. Toe ons aan die nachtclubs en restaurante en allemaal toegegaan en laat hulle adverteer in die tydskrif en so. So, hoe het die entrepreneurial spirit in jou kom lê? Ek dink baie jonk, al by my ouers het natuurlik baie erg deur die onderwysstelsel gegaan, so hulle het al twee hulle doktersgrade. Maar as 'n jong seun het ons in Somerset West gebly. En baie goeie vriend van my wat letterlik oorkant die pad gebly het. So jy weet as jy mis nou jou as 'n vriend, nou sien jou vriend daar en hulle sê, "Jo, maar hulle doen regtig baie goed." Vra ek nou, "What does your dad do?" Nou is 'n businessman, toe sê ek, "Nee, ek wil 'n businessman." Okay, ek wil 'n businessman word. Ja. En jy sit jy vanaand en jy is by 'n klomp brands betrokke. Yes. Noem 'n paar en hoe kies jy? So die drie maatskappye is Just Brands Africa, dat is die ouer maatskappy, maar binne in daai maatskappy het ons 'n maatskappy Go Binge. En in Go Binge maak ons aanlyn TV shows, maar ons het nou ook begin regte televisie programme maak. En dan in Soko Ed is ons gefokus op die onderwys en op training en education en alles, ja. Hoe kies jy die mense met wie jy saamwerk? Dit is eintlik 'n baie moeilike proses as ek moet eerlik wees. Aan die begin was dit makliker want ons was net letterlik soos 3 of 4 manne in die span gewees. Maar nou dat ons hier by 30, 40 rondtrek, is dit nogal 'n moeilike proses. Maar wat ek op die stadium doen is ek stel nie meer direk daai persoon aan noodwendig nie. So die bestuurder van daai deel van die operasie sal dan self kies met wie hulle wil werk en hulle doen dan eintlik daai aanstelling vir hulle. Kan ek jou sê wat ek gedink het toe ek op die webwerf kom van Soko Ed. Ja. Hoor, dit is 'n langer klomp wat mense wat onder hom werk. Dit is hoe belangrik is hy diversiteit? Dit is die diversiteit is krities belangrik vir ons. Die ding wat ek begin voel is so as jy kyk na GoBeans se kant, dan is dit weer 'n baie meer brein maatskappy. Maar as jy kyk op Soko Ed se kant, is dit weer wit, maar soos ek sê, dit is nie noodwendig altyd my skuld nie, want ek stel nie dat mense self aan die topic is vir enige kind wat yes. In die hoërskool is. Wat wil julle daar regkry? So dit is vir leerders in graad 10 tot graad 12. So wat ons daar gaan doen, ons het die platform verniet beskikbaar gemaak en wat hy doen is hy behels die hele jaar se kurrikulum vir 11 verskillende vakke en daai kind kan dan as hy ietsie vir so lekker verstaan nie of hulle wil net hulle self opskerp voor die eksamens en goed, kan hulle na die platform toe gaan en al die video's gaan kyk wat daar op die stelsel is. Sal ouers ook kan sin maak van wat daar aangaan en onderwysers? 100% onderwysers definitief. Ons het nou daar's letterlik ons is nou 7 weke wat hy beskikbaar is hier buite. Daar is meer as 30,000 mense op die stelsel alreeds. Sure. En uit dit uit kan ons begin besef dat omtrent so 5,000 van hulle maak onderwysers op. So ons sien, ons kry video's en goed van mense in, hoe dit in die klaskamer speel. So hulle speel dit op die projectors in die klasse en goed. So hy gaan eintlik baie wyer as wat ons gedink het hy sal aanvanklik gaan. Vir ouers is daar 'n volgende fase van wat ons uitrol op Topic. So die eerste fase was natuurlik nou dat die kurrikulum verniet beskikbaar is vir leerders. Maar Topic word eintlik 'n tutorstelsel, so ons gaan ander tutors toelaat om hulle eie besigheid te bou op ons stelsel. So die kind hier dan die tutor en doen live sessions en goed met daai tutor deur Topic. En dit is waar die ouer dan kan deursigtigheid kry om te sien wat met die tutor gebeur en met die kind, wat het die al die video's wat hulle met mekaar maak, die live sessions wat hulle doen sal gerekord word en die ouers kan dan gaan sien of die mense die regte goed doen met hulle kinders. Verstaan die departement van basiese onderwys dit waarmee jy besig is? Dit was nou regtig 'n baie lang pad, Hendrik, om by hulle uit te kom. Ek dink ons is stadig maar seker ons is al 4 jaar besig in die onderwys, maar ons het nooit ons eie handels meer op die platform gesit nie. Topic is die eerste keer waar ons eie naam buite is in die hand van die eindverbruiker. Maar die
die pad na die onderwijsdepartementen toe, want dat elke provincie is, moest nou sy eie een. Ja. So, ek dink ons kom baie nice reg in Gauteng en ons is stadig maar seker besig om pilotprogramme in die Weskaap ook uit te hardloop. Hoe kies jy mense naam vir so 'n platform? So dit topic was, dit was 'n moeilik een. Die naam sou subject gewees het in die begin. Want ons het nou gewerk, mis natuurlik die vak wat jy doen. En, maar toe ons deur het werk en jy kyk na die jaarlikse leerplan, dan hoe die jaarlikse leerplan werk is, elke week is daar 'n topic wat jy moet klaarmaak. En toe die naam topic vasgesit en hy is nou topic. Praat gou met die jong mense wat na jou sit en kyk en sê, ek het ook al gedink ek wil coding doen of iets met tech. Hoe begin 'n mens? So, die wêreld van technology. So, Heidrich, ek self is nie 'n coder nie, maar wat ek het doen is, ek ontwerp die product letterlik met 'n pen en 'n bladsy. En dan omkring jy met die regte mense wat die coding vir jou kan doen. So, ek doen wat hulle noem wireframing van die stelsel. So, ek sal sê, as ek die knoppie druk, dan moet hy dan toe gaan, en as hy dit doen, dan moet hy dan toe gaan. maar ek is omring met die regte mense wat dan nou natuurlik die regte product dan gaan uitbou vir my. Maar as jy wil in coding en goedkom, daar is baie vernietkursusse beskikbaar. Ek glo jy kan letterlik op YouTube gaan sit, gaan kies 'n taal wat jy wil doen, sê nou maar byvoorbeeld JavaScript of een van die tale, en gaan doen hy free tutorials op YouTube en jy sal redig regkom by dit. Ek wens ek het die tyd gehad om dit self te doen, maar my tyd laat my nie toe. Sê gou vir die groot mense wat nog sê, jong, ek weet nie hoe werk die goed as computer. sê gou vir die groot mense. Hulle is almal in die geval op Facebook, so is maar dieselfde ding. So, wat ons letterlik probeer doen het op topic was, om soos 'n social media type environment te skep vir die leerders en vir ouers wanneer hulle eendag nou hulle geleentheid sal kry om op die stelsel te kom. Want almal gebruik Facebook, ons wou dit iets gaan maak wat jy nou splinter nie moet gaan leer hoe werk die ding. So, maar as het gaan oor coding, ek dink het gaan seker een van die grootste works opportunities wees vir mense in die toekoms. So, ek sal sê, as jou kind vra hulle wil dit doen, sê ja, gaan doen dit. Baie dankie en baie sterkte met wat julle doen, Francois van